Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Nou ek as in my huisgesin is ek die jongste kind. Ek is die jongste seun. En baie keer in ons lewe voel jy jy's die jongste, jy's die minste werd. En soos met Dawid was hy die jongste van al die seuns. Al die ander seuns was ouens wat voor in die oorlog was. Was hierdie groot ouens wat oorlog gevoer het. En Dawid was maar net 'n skaapwagter. Nou ek het altyd 'n slegte selfbeeld gehad van ek is minder werd as die ander. Ek is altyd laaste. Ek is nooit genoeg nie. Ek het nie 'n roeping nie. Maar toe die dag wat ek my roeping ontdek het, het ek besef wie ek is in Christus. Die woord sê in Matteus 19 vers 30: Maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en wat laaste is, sal eerste wees. En dis dieselfde met Dawid. Hy was die laaste in sy familie, die jongste seun. En almal het neergekyk op hom. Maar nou is Dawid een van die grootste name in die Bybel en wie God gebruik het. Mag jy ontdek wie jy is in Jesus. Al is jy die jongste, al is jy die oudste. Mag jy vandag besef jy is waardevol en God het 'n roeping op jou lewe. Kom ons sluit ons oë. Liewe Heer, dankie dat ons weet, liewe Heer, ons is meer werd as wat ons dink. En ons weet dat God het ons lief. Ten spyte of ons die jongste is of die oudste is, maak nie saak hoe ons voel oor onsself nie, liewe Heer. Ons weet dat God het 'n roeping op ons lewe. Mag jy vandag God se roeping sien op jou lewe. Mag jy vandag God ervaar en besef wie jy is in Christus. Amen.